Goeiedag. Ek glo dit gaan baie goed met jou. In die evangelies, veral waar Jesus se bediening op aarde, vra hy baie keer die vraag, of hy sê dit, julle is klein gelowig, of julle geloof is klein, of julle geloof is nie groot genoeg nie. En dit laat my wonder, Louis, is jou geloof groot genoeg? En hier waar ons in die Laagveld bly, is daar baie kraanse en daar's baie gorges ensovoorts. En dit word vertel van by die Niagara Falls daar in Amerika. Daar is 'n touloper gewees en hulle het 'n tou reg oor hierdie twee kraanse gespan. En julle weet mos wat is 'n touloper? Dit is iemand wat hier in die sirkus oor 'n tou loop. En hierdie persoon sou oor die tou geloop het hier by die Niagara Falls, wat ongeveer 200 voet diep kloof in was. En hy het geen veiligheidstoerusting aangehad nie, hy het geen kabel aangehad nie, hy het geen vangnet gehad nie, en hy sou oor hierdie kabel geloop het, oor hierdie tou geloop het, en hy sou 'n kruiwa gestoot het. En hy die mense daar rondom het almal het vir hom raad gegee, het vir hom gesê, pas op, die wind waai van hierdie rigting af, ensovoorts, ensovoorts. En hy het na 'n spesifieke persoon toe gegaan en vir hierdie persoon gevra, glo jy dat ek sal oor hierdie tou kan loop? En hierdie persoon, om hom aan te moedig en hom te motiveer, het gesê, ja, ek glo, jy kan oor hierdie tou loop vandag met hierdie kruiwa. Hierdie touloper sê toe vir hierdie persoon, as jy glo ek kan dit doen, kom klim in die kruiwa, dan stoot ek jou oor die kloof op hierdie tou. Jy sien, dit is geloof, om jou volle vertroue in God te sit. Ja, dis maklik om te sê, Here, ek glo. Maar wanneer alles teen jou kom, wanneer jy in 'n seisoen gaan waar alles teen jou is, om nog steeds te sê, ek glo, Here, ek klim in die kruiwa, Here, ek klim uit die boot, ek loop op die water, ek glo, mag God jou ryklik seën. Amen.